Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en dankie dat u by ons oordeenking ingeskakel het. Ek gesels oor die verhaal van Lazarus wat deur Jesus uit die graf uitgeroep is. En die doel van die hele verhaal is nie net die opwekking van 'n dooie man wat in elk geval later weer sou doodgaan nie, maar dit gaan ook nie net oor 'n stukkie troos vir die hartseer van Martha en Maria nie, maar dit gaan oor die geskenk van lewe aan 'n wêreld in 'n doodloopstraat as gevolg van die sonde. So as te ware om mense uit die grot van die dood na die lewe te roep. Daarom is Jesus sy reaksie op Lazarus se dood en sy gesprek met Martha en Maria slegs eintlik die stutte wat die eintlike woorde van die verhaal hoog hou wat sê ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al sterwe hy ook en elkeen wat lewe en in my glo sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Dis waaroor hierdie vraag gaan. So kom, ek lees vir jou hierdie vers in Johannes 11 vers 42. Nadat hy dit gesê het, het hy met 'n kragtige stem uitgeroep: Lazarus, kom uit. Sonder Jesus is die lewe sonder hoop. Sonder hom is die lewe het geen dit het nie 'n bestaansreg nie. Dis 'n hopelose lewe, maar Christus kom en hy vat al hierdie goed wat dood is, wat die lewe en wat die hoop uit lewe uitkom, vat hy op sy skouers en hy stap in die graf in om die dood te oorwin vir my en vir jou, en hy kom uit en hy gee vir ons 'n nuwe lewe, hy gee vir ons betekenis aan hierdie lewe. Hy dra dit op sy skouers, hy vat die volle vrag van ons lewe en hy vat dit op sy skouer. Die verhaal wat hier afspeel is soos 'n doek waarop die prentjie van die opwekking van Lazarus geskilder word. Maar wanneer dit optel en ophou om te laat droog word, ontdek jy daar drup nie verf nie, maar daar drup bloed van die doek af. Dis soos as die bloed van Jesus se lyding en sterwe deur die oppervlakte van hierdie hele verhaal syfer in en deur die storie van Lazarus. Slaan die Jesus storie deur en ons storie. Wat 'n gelukkige ruiling. Ons verlies en die hartseer word eintlik deel van 'n groter verlies en 'n dieper hartseer van God. Ons trane meng met sy trane en ons graf word sy graf. En dan kom sê hy vir ons eintlik: ek het jou kom vrymaak, ek het jou kom laat leef en jou wys daar's 'n lewe. Nie net 'n lewe na die dood nie, maar daar is vir ons ook 'n lewe voor die dood. Lazarus se uitkom in die graf is ook Jesus se uitkom. Is ook my en jou uitkom en dit gee vir ons hoop vir hierdie lewe. Hy roep jou: kom uit. Kom geniet die lewe saam met hom. Kom ek bid saam met u. Hemelse Vader, dankie dat u ons roep vir hierdie lewe om uit te kom, om dit te geniet saam met u. Die vryheid wat u vir ons gebring het, mag ons dit ook in hierdie dag beleef. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Mag u iets van dit beleef vandag, van uitkom in die vrede en die heerlikheid van Jesus. Hê 'n mooi dag verder.